In hierdie hoofstuk gaan ons te doen kry met 'n vrou en 'n draak. Hierdie twee karakters speel die hoofrolle. Hierdie vrou stel voor die kerk of die gelowiges en die draak stel die duivel voor. En hierdie draak vervolg hierdie vrou, hy wil hierdie vrou verslind. En dan op die uiteinde word die vrou beskerm en dan spoeg hy hierdie water uit om haar te verswelg in die woestyn waarin hy gejaag het. En dis 'n intense hoofstuk. 'n Hoofstuk wat 'n mens besef dat die aanslag van Satan sal aanhou en aanhou en aanhou op die kerk van Christus, selfs tot in die laaste dag. Die vrou, volgens my, moet dan niemand anders ter wees as die gelowiges in die groot verdrukking. Met ander woorde, hulle wat agtergebly het, toe Jesus sy kerk kom haal het, was daar mense, en daar gaan mense wees, wat hierdie boodskap gehoor het, wat die boodskap van die genade van Jesus Christus gehoor het, wat gehoor het, hulle moet hulle lewens vir Jesus gee, maar wat het nie gedoen het nie, wat wanneer Jesus gaan kom, en sy kinders gaan kom haal, soos wat julle sien in die flieks van Left Behind en wat ook al, die mense wat achterblij, wat wel die waarheid weet, wat gaan hulle doen? Hulle gaan achterkom, oh my gosh, die lunatics was reg, die Jesus freaks was reg, die ouwens het hulle het 'n punt gehad, ek wou nie geluister het in die openbaring reeks na die Marius vent nie, maar hy was reg, iets het gebeur, die kerk is weg. So met ander woorde, dan gaan mense tot die realization kom, tot die openbaring kom, en hulle gaan in die groot verdrukking, gaan hulle die vrou wees, met die wit kleed. So hulle gaan dan, hulle lewens vir die Here gee, en hulle gaan gelowig lewe in die verdrukkingstyd, maar ek wil julle sê, dit gaan nag wees. Julle kan imagine hoe nag gaan dit wees, ons gaan nou kyk aan hoe nag gaan dit vir hulle wees. So die Bybel beskryf haar, die vrou, as sy die son, as 'n kleed aan, met ander woorde, hulle die lig gesien, ne? Sy die maan onder haar voete. Dit kan dalk 'n Joodse tydperk voorstel. Ek sê dit kan dalk 'n Joodse tydperk voorstel. Hoekom ek dit sê, onthou die 7 jaar van verdrukking is, soos ons verlede keer gesê het uit Daniël 9 uit, dit is vir die Jode. Ok, so dit is die laaste week van die 70 weke van Daniël. En dit is eksklusief mos met die oog op die Jode. Nou, daar is mense wat glo, ja, maar wat het die kerk hiermee te doen? Onthou, die kerk het niks hiermee te doen nie, want die kerk is weggeraap. Die kerk is weg. So hierdie is nou eksklusief die genade vir die Jode. Hulle die maan onder hulle voete, dit kan 'n Joodse tydperk voorstel, wat hulle nog die laaste bietjie van hulle genade. Die kroon met die 12 sterre bevestig dit. As hy 'n kroon het met 12 sterre, waarvoor staan 12? Die 12 stamme van Israel. Yes. So met ander woorde, dit bevestig dat dit gelowiges is wat uit die Joodse kant uitkom, eksklusief vir die Jode, maar dit sal ook heidene wees. Want heidene wat, ek meen, gewone ander nasies, behalwe Joodse nasie, gaan daar ook mense wees wat tot realization kom dat hulle verkeerd was. En sy swanger met 'n seun. Met ander woorde, die wie sou staande bly, die swangerheid sê vir my daar's 'n nood. En die Bybel beskryf dit in Openbaring 12 vers 1 en 2, dat sy het 'n groot nood, 'n groot barensnood gehad, so met ander woorde, dit is, ek het nou nog nooit self gekraam nie, maar ek het gesien as dit gebeur, dit lyk nogal redelik rof, skies dat ek lag, skies aan al die dames, maar dit lyk nogal, dit gaan 'n moeilike tyd wees wat sy deurgaan, obviously as jy swanger is, as jy 'n seun sou baar, sal dit wees, dit wat uit hierdie gelowiges uit gaan kom, met ander woorde, hulle wat op hierdie gelowiges gaan volg, met ander woorde, hulle wat miskien deur hierdie gelowiges, wat agtergekom het dat hulle fout maak, hulle gaan 10-10-1 vir ander mense daarvan vertel, en sê, hoor julle, ons het nooit geglo wat die kerk gesê het nie, ons het nooit geglo toe dit en dit en dit en dit, maar, glo ons nou, en hulle gaan ander mense vertel, hulle gaan ander mense die waarheid vertel, amper soos die rykman en Lazarus, ne,
toe hy uiteindelik in die doodryk is, toe kry hy ewe skielik die hart om vir sy broers te waarsken. Ek dink dit gaan min of meer dieselfde konteks wees. So daar gaan 'n geslag na hierdie geslag wees wat ook nog gaan hoor. Met ander woorde, nuwe geestelike babas wat gebore gaan word in hierdie tyd. Dis soos ek die vrou sien. En dan die beskrywing van die draak, vers 3 tot 6. Die draak is natuurlijk Satan. Nou, weet julle, weer eens, kyk, Satan is 'n engel, 'n gevalle engel. En as ek angelologie, die studie aangaande engele, reg verstaan, en dan is het dat 'n engel kan van gedaante verander. 'N Engel kan verskillende vorms aan mense verskyn. 'N Engel kan lyk soos 'n engel lyk, of hy kan lyk soos 'n mens lyk, of hy kan lyk soos wat ook al. Daar's verskillende, daar's te veel bewyse daarvoor in die Bybel ook, dat engele in verskillende vorms aan mense verskyn het. Nie noodwendig altyd net as 'n engel wat jy kan sien, weet soos ons hom voorstel, wit klere met die groot vlerke en heile om die kop, daai tipe goed nie. Maar in verskillende vorms. So, as 'n engel kan in verskillende vorms verskyn, kan Satan, wat ook 'n gevalle engel is, onthou hy was die hoofengel, Lucifer was die hoofengel, hy was die hy was soos Michael die aartsengel, die hoofengel vandag, hy het sy pos gehad, kan 'n mens maar sê. So, gaan hy so lyk, soos hy beskryf word? I don't know. Maar dit is Johannes hom gesien het. So kom ons kyk, hoe sien Johannes hom? Johannes sien hom as 7 koppe. En dadelik toe ek sê 7 koppe, waarvoor staan 7? Onthou julle? Volmaaktheid. So met ander woorde, wat dadelik kry ek hierdie gevoel in my, hierdie 7 koppe is wat? Hy boots volmaaktheid na. Hy's 'n nabootser, hy's 'n naaper van God. As God iets met 7 te doen het, wil hy ook iets met 7 te doen hê. As God dit wil hy ook dat. God het engele, nou het hy ook engele. Het verstaan jy wat ek probeer sê? Hy's altyd soos 'n hy's 'n naaper. So, 7 koppe, nabootser. 10 horings, mag. Horings stam ons van mag. So hy het groot mag. 10 is baie, groot getal. 10 is ook die getal van mag. Goed, 7 krone, met ander woorde, op elke kop is daar 'n kroon. Dit beteken hy gaan heers. Die 7 krone kan weer instaan vir 7 tydperke, of 7 jaar, of 7 wat ook al. Maar hy gaan heers. Dis die groot ding. Dan, sy stert, sleep ons, as julle gelees het, hy sleep 'n derde van die sterre saam, weer eens onthou julle al hierdie derdes wat ons van gepraat het met die oordeele van God, met die trompette. Toe het iemand my nog gevra, Shanay, was dit jy gewees? Shanay, jy het ons gevra van hoekom is dit elke keer 'n derde. So, weer eens, kyk nou net weer die duiwel, wat sy tipe nabootser is hy, ne? Hy het nou gesien, Jesus het, God het, sy oordeel het iets met derdes te doen, weer eens, in sy stert, sleep hy nou 'n derde van die sterre saam. En die Bybel sê hy gooi dit op die aarde. So hy het ook sy oordeele wat hy oor die aarde, want hy weet sy daar is min, wat hy oor die aarde gooi, om mense natuurlik te verwoes. Want hoe meer mense hy verwoes voor hulle lewens vir Here gee, hoe beter vir sy koninkryk. Dan, hulle sê hy is bestem om te regeer. Met ander woorde, hy was bestem om te regeer. Hy praat van die draak was bestem om te regeer. Maar hy het nie. So, dit is ook deel van sy agressie wat uitkom, want hy was bestem gewees om hierdie regeerder te wees, maar hy kan nie, en hy gaan regeer vir 7 jaar, weer eens, then I don't want to be there, and I can't be there, want ek is Jesus se kind. Dan, hy is weggeruk, met ander woorde ingryping, ne? En dan, hy gaan spesifiek, word vir ons gesê, PM, hoe lank hy gaan regeer, 1260 dae, met ander woorde, helfte van die verdrukking. Net helfte van die verdrukking gaan hy regeer. Maar gaan hy absoluut sy mag kan uitoefen en kan regeer. Goed, so, dit is die beskrywing van die twee. Dan, die oorlog wat plaasvind. Die Bybel sê vir ons, in die oorlog, in die hemel, ne, in die tweede hemel, kan die mens maar sê, onthou, en ek gou explain. Daar's 3 hemele. Goed, ons het die atmosferiese hemel, die atmosfeer van die aarde, dit word ook die hemel genoem, die voëls van die hemel. Dit beteken nie die voëls vlieg by Pluto en Saturnus nie. Dit beteken hulle vlieg in die atmosfeer rond. So dis die eerste hemel. Dan kry ons die sterre hemel. Né? Dis die heelal. Die sterre en al die verskillende sonne en verskillende planete en sterrestelsels. Dis die tweede hemel. En dan kry mens iets soos die derde hemel. Die derde hemel is die plek waar God woon.
Kijk, so daar word mos gepraat van, is het Paulus wat sê, ek weet van een man wat weggeruk is tot in die derde hemel. En oor daar waar God woon. Dis verder as die eerste hemel, atmosferische hemel. Dis verder as die tweede hemel, die atmosferische hemel. Dis tot in die derde hemel, daar waar God woon. Nou het julle al die spreekwoord gehoor, iemand het een keer van my gesê, maar het staan ons in die Bijbel van ek is in die sevende hemel. Nee, dis Afrikaanse spreekwoord. Oké, daar staan nergens in die Bijbel van een sevende hemel nie. Dis net iemand wat gedog het, hy is so gelukkig, hy is ver voorbij die hemel. Oké, toe dog hy, as daar drie hemele is, hy wil voorbij, hy is so verlief, hy is by die sevende hemel. Oké, hy is voorbij Godse hemel, so verlief is hy op sy vrou. En toe trou hulle. Maar in elk geval. En toe ontmoet hy sy skoonma. Oké, en daar kom die doderyk weer te sprake. Nee, kom, stop. Oké, skies. Ek is lief vir my skoonma, vir dit sê op camera. Sy is 'n liewe ou dier. Maar in elk geval. Die oorlog wat plaasvind, en ek joke rarig, my skoonma is die liefste mens. Ek sal nie so met dat joke as sy het nie kon vat nie, en as sy nie hopelik vir my ook lief is nie. Hierdie oorlog vind plaas in die tweede hemel, met ander woorde, in die atmosferische hemel nie, maar in die buitenruimte. Nou, net iets interessants, dit niks met openbaring te doen nie, maar net iets interessants, omdat jy dat toe God die aarde geskaap het, of die heelal geskaap het, verskoon my, het hy gesê, en God het gesê, laat daar lig wees, en die lig was goed. En die tweede dag het hy gesê, die uitspansel. Wat het hy daar gesê? Niks. En hy gesê, is goed nie. Want is die plek waar die bose bly. Die tweede hemel. En die derde dag, toe skep hy lig en duisternis. En toe sê hy weer, is goed. Nee, ek leeg, die eerste dag was lig en duisternis, kies. Toe skep hy die drooggrond. Dag 3, toe sê hy weer, dit was goed. Dag 4, dit was goed. Dag 5, dit was goed. Dag 6, dit was goed. Eerste keer wat God nie gesê, dit is goed nie. Interessant. Ek dink dus omdat dit juist die plek is waar die oorlog tussen die bose magte en Godse engele elke dag plaasvind. Maar dit is besides the point. Michael en die Satan, met ander woorde, die ou hoofengel en die genuine hoofengel gaan in een geveg in Openbaring 12 vers 7 tot 12. Michael oorwin die draak. Die bose magte word verwoes in vers 8. En nooit weer lees ons van die bose magte nie. Nooit weer nie. Die bose magte word verwoes in Openbaring 12. Elende wag op die see en op die aarde. En ek het baie gewonder, hoekom sê hy dit? En dus is soos een, aha, hoekom die see en die aarde? Want, ons gaan nou sien, Openbaring 13, die dier wat uit die see uitkom, en die dier wat uit die aarde uitkom. Dis ook om hy sê, elende wag op hulle. Want hulle stel voor die antichrist en die valse profeet. Interessant, nee. Maar in elk geval, Satan spits hom nou toe op die aarde, want hy kom toe nou achter, oké, ek is bezig om hierdie battle te verloor, Michael het my oorwin, en toe verander die draakse aanval. Hierdie draak, die duivel, begin toe die vrou, wat ons nou van gepraat het, te vervolg, in vers 13 tot 18, die draak val haar aan, hy achtervolg haar, en sy vlug, en dan weer eens sê die Bijbel, en dit, die God het weer eens, hoor dan weer die genade, hy het laat sy beskerm word vir hoe lang? 1260 dae, 3,5 jaar. Weer eens, die rest van die tydperk sal God, hulle wat hulle tot God bekeer, beskerm. Nie beskerm fysisk teen hom nie, maar in die algemeen laat daar 'n oorblyfsel kan wees van nuwe gelowiges wat nie deel is van die kiesja wat weg is nie, maar die nuwe gelowiges in die groot verdrukking. Toe spoeg hy water uit in die woestijn, om haar basis te laat verdrink, met ander woorde, hy wil die kerk wil hy oorwin, of die gelowiges wil hy oorwin, die draak is woedend vir die vrou, hoekom, want hy het gedoog, hy gaan nou regeer op die aarde, en hy gaan maak net wat hy wil, en nou is hierdie gelowiges weer in sy pad, die is weer klomp holy schmolies, wat hier in die pad is, mense wat in Jesus glo, en hy like hulle nie, en hy like hulle niks nie, en hy wil hulle verdelg, en toe skeer die aarde oop, het julle Openbaring 12 gelees, toe skeer die aarde oop, en die aarde help die gelowiges deur die water in te sluk, en toe gaan staan die duivel op die strand. En dan eindig die hoofstuk. En as jy net tot daar lees, en denk jy by jouself, wat nou? Hoe kon gaan staan op die strand?
Oh, nou weet ik, Openbaring 13. In hierdie hoofstuk het ons so pas gesien dat die draak, die vrou, wat die gelowiges van die tyd voorstel, vervolg. En met die vuur hier achter mij kan ik eindelijk die hitte hier op mij voel, hoe dit op mij brandt. En die symboliek van dit is, God gaan wel ingryp om die gelowiges te beschermen in hierdie tyd. Maar hulle gaan gereed word, soos dier vuur hierin. Nou die hitte wat afgeskei word, is een symbool ook van dit, van, dan gaan nie meer genade, jy gaan nie net genade kan gee, en genade kan ontvang van God nie, maar jy sal heat moet vat, om gereed te word. En why go there? Hoekom nie nou genade gebruik wat God vir ons gee nie?